9. Ons gaan vanaf vers 1 tot en met vers 20 saam lees. Handelinge 9 vers 1 tot 20. Hierdie teks is deel van die internationale rooster vir gereformeerde kerke wat in 'n siklus van 3 jaar sekere tekste lees, en hierdie teks word ook vandag deur letterlik duisende ander gemeentes oor die wêreld heen gelees en oordink. Oor wat beteken dit dat Jesus Christus opgestaan het uit die dood? Maar voordat ons dit saam lees, kom ons buig ons hoofde in gebed voor die Here. Genadige hemelse Vader en Jesus Christus, ons Here, ons loof U vir al U goedheid aan ons. U hoor ons gebede, U vervul U beloftes aan ons, U seën ons met U gawes, alles uit barmhartigheid en genade. Wonderlike Here, verruim tog die verstaan, ons verstaan van U liefde. Vergroot tog die kapasiteit van ons hart om U ook lief te hê. Help ons om U woord en U wil vir ons lewe te omhels. Maak ons asseblief nuut, dat ons by die beperkings van ons sondige hart mag verbygroei en alles mag word waartoe U ons bestem het in Jesus ons Here. Amen. Nou, hier in Handelinge 9 lees ons, intussen het Saulus soos 'n besetene voortgegaan om die volgelinge van die Here met die dood te dreig. Hy het na die hoëpriester toe gegaan en van hom bekendstellingsbriewe aan die sinagoges in Damaskus gevra. Sy doel was om al die aanhangers van die leer van die Here, letterlik staan daar, al die aanhangers van die weg van die Here, wat hy daar kry, mans sowel as vrouens, gevange te neem en na Jerusalem toe te bring. Toe hy op reis naby Damaskus kom, het daar skielik 'n lig uit die hemel op hom gestraal. Hy het op die grond neergeval en 'n stem vir hom hoor sê: "Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Wie is U, Here?" vra hy toe. "Ek is Jesus," antwoord hy. "Dit is vir my wat jy vervolg. Maar staan op en gaan na die stad toe. Daar sal vir jou gesê word wat jy moet doen." Die mense wat saam met hom op pad was, het sprakeloos gestaan. Hulle het die stem gehoor, maar niemand gesien nie. Toe Saulus van die grond af opstaan en sy oë oopmaak, kon hy nie sien nie. Hulle het sy hand gevat en hom na Damaskus toe gelei. 3 dae lang kon hy nie sien nie en het hy niks geëet of gedrink nie. In Damaskus was daar 'n sekere volgeling van Jesus met die naam Ananias. Die Here het hom in 'n gesig geroep en sê: "Ananias, hier is ek, Here," het hy geantwoord. Die Here sê vir hom: "Gaan dadelik na reguit straat toe en vra by Judas se huis na 'n man van Tarsus met die naam Saulus. Hy is besig om te bid. En hy het in 'n gesig 'n man met die naam Ananias sien inkom
wat om die handen oplees, zodat hij weer kan zien. Maar Ananias sê, Here, ek het al bij baie mense van hierdie man gehoor, en van al die kwaad wat hy die mense, wat in u glo in Jerusalem aangedoen het. En nou is hy hier met volmacht van die priesterhoofde, om allemaal gevangen te neem wat uw naam aanroep. Eindelijk sê Ananias, Here, wacht net so bietjie. Jy verstaan dinge nie so lekker nie. Jy wil ek na hom toe gaan, maar hy gaan my gevangen neem. Eindelijk sê Ananias, Here, ek hoor wat hy sê, maar nee, dankie. Toe sê die Here vir hom, gaan daarheen, want ek het hom gekies as my werktuig om my naam uit te dra onder die heidene nasies en hulle konings en ook onder Israel. Ek self sal vir hom wys hoeveel hy vir my naam moet ly. Ananias het toe gegaan en in daardie huis gekom. Hy het Saulus die hande opgelê en gesê, Saul, broer, die Here Jesus wat aan jou verskyn het toe jy op pad waar hierheen was, het my na jou toe gestuur, sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul kan word. Onmiddellik het daar iets soos skille van Saulus se oë afgeval en kon hy weer sien. Toe het hy opgestaan en hy is gedoop en hy het geëet en sy kragte herwin. Saulus het 'n paar dae by die gelowiges in Damaskus gebly en dadelik in die sinagoges begin verkondig dat Jesus die Seun van God is. 'N professor het heel wat jare terug, nou waarskynlik so in die omgewing van 30 plus jare, aan die John Hopkins Universiteit vir sy studente in sosiologie die name gegee van 200 kinders wat gebly het in die agterstrate die ghettos van Baltimore. En hy het hulle gevra om die kinders te ontmoet, met hulle te gesels, om hulle huislike omstandighede te ondersoek, daar waar hulle bly, hulle sosiale lewe te ondersoek, en dan sosiologiese voorspelling te maak, wat van hierdie 200 kinders gaan word, wat hier in die ghettos, in die agterstrate van Baltimore groot geword het. En sonder uitsondering het al die studente voorspel dat as gevolg van die sosio-ekonomiese omstandighede waarin hierdie kinders groot geword het, dat daar nie veel van hulle verwag sal kan word op die pad vorentoe wanneer hulle volwassenes is. Maar 25 jaar later het 'n ander professor aan dieselfde universiteit op die stukkie navorsing afgekom en toe besluit, maar hy wil dit opvolg. Hy wil kyk wat het daarvan geword. En toe vind hy uit dat 20 van die 200 jong mense wat destyds bestudeer is, of dood is, of nie opgespoor kan word nie. Dan bly daar 180 oor. Van die 180 wat oorbly, was 4 in die tronk. En die ander 176 met wie hy onderhoude gevoer het, het hom verras, want hulle het allemaal bogemiddeld goed presteer in die lewe, prokureurs, onderwysers geword, ambagsmanne, baie vaardige af ambagsmanne, sommige van hulle voormanne geword ensovoorts, en dit het net nie geruim met die navorsing van 25 jaar gelede en met die feit dat hulle uit hierdie slegte sosio-ekonomiese omstandighede gekom het en daar groot geword.
En toe bel hy hulle allemaal weer. En hy sê vir hulle, luister, ek het verrassende dinge by julle gehoor in my navorsing, en ek wil vir julle vra, wat is die een ding wat dan een verskil in julle lewe gemaakt? En deur die bank, daai studente wat nou al, daai kinders wat nou al volwassenes was, vir die professor gesê, ons het een buitengewone onderwijzer. En het allemaal sy naam genoem. En toe bel die professor die onderwijzer wat hy nog kon opspoor, wat gelukkig nog geleef het. En hy sê, vertel hom van die navorsing. En hy sê, al hierdie studente sê, dat in spite van hulle sosio-ekonomiese omstandighede, het hulle uitgestryg in die lewe, en boogemiddeld goed gedoen, omdat jy hulle onderwijzer was. Wat was so speciaal aan jou? En die onderwijzer sê, baie eenvoudig, professor, ek het hulle lief gehad. Liefde transformeer, verander mense se lewens. En dis wat ons hier in ons teks kry. Die liefde van die opgestane Jesus wil ons lewens nuut maak deur die Heilige Gees. Soos wat hy Paulus se lewe of Saulus se lewe nuut gemaak het. Wanneer Christus in 'n mens se lewe inkom, dan gebeur daar drie dinge met jou. Daar ontstaan 'n nuwe verhouding tussen jou en hom. Daar kom 'n nuwe verhouding tussen jou en almal wat in hom glo tot stand. En jy ontvang 'n nuwe opdrag in die lewe wat aan jou lewe sin gee. Kom ons let 'n bietjie op hierdie drie ding. Wat gebeur wanneer die opgestane Jesus Christus in 'n mens se lewe verskyn en in jou lewe in? Jesus skep in die eerste plek deur sy liefde 'n nuwe verhouding tussen ons en hom. Saulus was 'n baie godsdienstige mens. In Filippense skryf hy daaroor en van sy ander briewe. Hy was 'n fariseer. Hy het gestudeer aan die voete van die bekende teoloog Gamaliel van daardie tyd. Hy was godsdienstig fanaties. Hier staan, hy het soos 'n besetene voortgegaan, letterlik staan daar, hy het geblaas soos 'n perd, wat nie weg kan wag om die oorlogstryd binne te gaan nie. Julle moet weet, as hy hier diskant Damascus, as die Here Jesus hom hier diskant Damascus ontmoet, dan het hy al amper 216 kilometer te voet afgelê, om mense wat in Damascus is en wat volgelinge van die Here Jesus is, om hulle daar te gaan gevang en hulle terug te bring Jerusalem. So fanaties was hy. Hy wou God se eer beskerm, want hy het gedink die Christene doen die eer van God van die Ou Testament se naam oneer aan. En daarom het hy hulle so fanaties vervolg. Paulus skryf elders, onder andere in Filippense, hoe dat hy baie getrou en stiptelik die wet nagekom het, sodat hy in die regte verhouding met God kan lewe. Die probleem is net dit, wanneer 'n mens probeer om in die regte verhouding met God te kom, die regte lewe, dan kry jy dit net nooit reg nie. Alles wat jy doen is net nooit goed genoeg nie. En nou is die interessante ding. Saulus vervolg die volgelinge van die Here Jesus Christus. Hy wil Jesus se naam uitwis.
Nou sou een mens dink dat hier by Damascus die Heere Jezus nou genoeg gehad het van Saulus en sy nonsens en een weerligstraal sou stuur en om net al morsdood neerslaan op die pad. Maar nee, daar kom een helder lig wat hem omstraal so sterk omdat het een godsverskyning is dat het Saulus op die grond laat val en daar is een stem wat vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Dit is een stem van liefde. En Saul is het nie een idee wat aangaan nie. Hy sê, wie is u meneer? Waarschijnlijk het hy besef dat het God is as gevolg van die lig, want het was een typische oud-testamentiese beeld van God wat verskyn. So hy sou sê, wie is u Here? Maar dan het hy nie die Here Jezus bedoel nie, want hy het nie geglo dat hy opgestaan het. Hy spreek waarschijnlijk die God van die oud-testament soos hy hom ken. Dan kom die stem en sê, ek is Jezus. Want sien, hy het werkelijk opgestaan. En al het hy ook opgevaar na die hemel, is hy volledig nog betrokken by die lewe van mense vandag, hier en nou, ook by jou en my lewe. Jesus soek vir Paulus op, Saulus op, en dan verander alles in Saulus se lewe soos aan hand opkeer. Later skryf hy in van sy briewe oor hierdie ervaring op die Damaskuspad, dat hy uit genade gered is, omdat hy die vernaamste van alle sondaars is, want hy die kerk van die Here Jesus vervolg. Die man, wat deur eie prestasie God tevrede wou stel, verstaan skielik, het leef uit genade, en uit genade alleen. Hierdie vervolger, van die volgelinge en daarmee van die Here Jesus Christus self, word nou een navolger van die Here Jesus. Hierdie man wie sy hart vol haat was, teenoor almal wat anders as hy gegloo het, en wat vooral sy Joodse, orthodoxe Joodse godsdienst wou aantas, word nou so gevul met die liefde van die Here Jesus Christus, dat hy selfs die evangelie gaan uitdra aan die heidene. Hierdie man wat met toestemming gevra het by die hoë priester dat hy uit buiten Jerusalem Damascus toe kan gaan, hy wat die selfgestuurde is, word nou een gestuurde van Jesus. En dis wat die liefde van die opgestaande Here Jesus doen, wanneer hy in die mense lewe kom, dan verander jou lewe soos een hand omkeer. Hierdie ding verstaan ons nog redelijk. Maar, dit bring ons by die tweede punt. Jesus' liefde skep ook een nieuwe verhouding tussen die mense wat in hom glo. Nie net een nieuwe verhouding met hom nie, maar ook een nieuwe verhouding tussen die mense wat in hom glo. Paulus word een van die belangrikste instrumente in Godse hand in die Nieuwe Testament. 13 van die 27 boeken van die Nieuwe Testament kom uit die hand van Saulus wat Paulus geword. Hy is die ene wat al sy energie en tyd spandeer is en die gees so gelei is dat die evangelie die uithoeke van die destyds bekende wêreld bereik het. En toch, my broer en suster, liewe jong mens,
nieuwe kinders. Zou niks hiervan in Saulus of Paulus se lewe gebeur het, as het nie was vir medegelowiges nie. Dit begin al daar, waar Stefanus met klippe dood gegooi word, en die Jode wat vir Stefanus met klippe dood gooi, omdat hulle bang was vir die bloedspatsels op hulle klere, want bloedspat, wanneer jy mense met klippe dood gooi, het hulle hulle bootklere uitgetrek, en het by die voete van 'n jong man met die naam van Saulus neergesit, wat deel was van die vervolging van Stefanus, en wat hulle klere moes oppas, sodat hulle dit kan aantrek nadat hulle vir Stefanus met klippe dood gegooi. En daar begin dit al. Want hoe bid Stefanus? Kyk op en sien die hemel oop, Jesus aan die regterhand van die Vader sit, en wat bid hy? Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. En dit dra daartoe by dat Saulus Paulus word. Maar hier op die pad word hy blind. Hy word aan die hand gelei na Reguitstraat toe, na die huis van Judas toe. En hier in Damascus is 'n ander gelowige. Sy naam is Ananias. En die Here kom en hy sê vir Ananias, Ananias, gaan na Reguitstraat toe, na die huis van Judas toe, want daar is Saulus. Hy het 'n gesig gesien dat jy wat Ananias is na hom toe sal kom. En Ananias sê, wow Here, wow! Moet ek dit waag? Moet ek my lewe waag om na hierdie man toe te gaan? En die Here sê ja. Ja Ananias, jy moet gaan. Jy moet gaan en jy moet hom gaan bevestig in sy amp. Want ek sal hom nog wys hoeveel hy moet ly ter wille van my naam in hierdie wêreld. En dan gaan Ananias. En hy sê vir hom, en dis merkwaardig, dis die eerste woorde wat Saulus hoor uit die mond van 'n Christen. Hy sê, Saul, broer, hè? Die ene wat ons nie as 'n broer sou ag nie, word nou deur die liefde van Christus ons broer gemaak. Dan word hy vervul met die Heilige Gees om hom toe te rus vir sy diensstaak, en word hy gedoop as simbool van sy inskakeling by die gemeente van Christus. Die liefde van Jesus wat ons lewe kom verander nie net ons verhouding met hom nie, maar ons ook ons verhouding met mense wat soos ons in hom glo. En gaan kyk maar na die res van Paulus se lewe. Sy mentor was Barnabas. Op sy sendingreise is hy deur verskillende mense vergesel. Nooit alleen nie. Gaan kyk maar net na 'n gemeente soos Filippi, wat vir Paulus finansieel gedra het, sodat hy die evangelie aan die heidene kon versprei. My broer en suster, 'n nuwe lewe in Jesus Christus is nie in te dink sonder nuwe verhoudinge met mense wat soos ons in Jesus Christus glo. Enige iemand wat dink dat hy in 'n verhouding met die Here Jesus Christus
buiten die verhouding met medegelowiges in die gemeente en in die kerk kan leef, maak reuse fout. Die nieuwe leven is niet zonder medegelowiges denkbaar nie. En dis die ding wat voor ons so een bietjie moeiliker is om te verstaan. Die derde ding wat Jezus se liefde doen, is hy gee aan ons een nieuwe roeping wat sin gee aan ons leven. Ek dink in die kerk begryp ons hiervan nog bitter. Het is deel van Godse liefde in Jezus, die deel wat ons die moeilijkste verstaan. Bekering sonder een roeping is niet bekering nie. Een nieuwe leven sonder een nieuwe opdracht is niet een nieuwe leven nie. Een nieuwe leven sonder een doel is niet nuut nie, maar sinloos. Dit begin al bij Ananias. Hij is een bang, maar gehoorzame boodskap. Hij doop Paulus, blijf hem in een nieuwe gemeente, en in een nieuwe geloofsgemeenschap. En verder weet ons niks van Ananias in die Bijbel. Hy verskyn hier op die toneel en verdwyn nie by julle. Maar wanneer hy hier verskyn, is dit met 'n opdrag aan die Here om iets van die Here om iets nuuts te gaan doen. En dan gaan doen hy dit. Kyk na Paulus. Hy het gekom om die Jode wat Christene geword het gevangen te neem en terug te vat Jerusalem toe en hulle waarschijnlijk daar terecht te stel vir Gods lastering, soos wat hulle die Here Jezus terecht gestel het, omdat hulle beweer het dat hy teen God gelaster het. En wat doen hy? Nadat Ananias hom besoek het en hy gedoop is en hy kos water gevat het om sterk te word, wat doen hy? Gaan onmiddellik na die sinagoge toe, die kerkgebouw van die Jode, en hy preek dat Jezus die Seun van God is, tot verbuistering en chaos, want die Jode wat hom verwag het gesê, ach, dankie toch, Paulus, kom ons verlos van die klomp Christene wat moeilikheid maak. En die Christene wat gehoor het dat hy aan die kom is, het gesê, asseblief Here, help ons, red ons. En hier kom, hierdie selfe Saul, Paulus, en hy sê, Jesus is waarlik die Seun van God. Hy het opgestaan. En so word hy die prediker vir God in die wereld. Van Ananias het die Heere Jezus al gesê, ek sal hom wys hoeveel hy nog vir my naam moet ly. En as julle vooral die Korintiër briewe lees, sal julle sien hoeveel Paulus moes ly vir die evangelie. Hoe dikwels hy moes vlug. Ook hier uit Damascus uit uiteindelik was sy eerste vlugtog. En daarna vele ander kere. Hy is in die tronk gegooi. Wanneer hy die brief van Filippi skryf, sit hy in die tronk. Maar die hele Filippi brief sy hoofthema is, wees bly in die Here. Dis die boodskap wat Paulus in die tronk het steek. Hy het geweldig baie gelei. Toch het hy nooit op. Te hoog gegooi.
Want jy sien my broer en sister, wanneer die Heer Jesus regtig in ons leven verskyn en ons hom in ons leven toelaat, dan bring hy ook vir ons een nieuwe opdrag. En ontvang ons, net soos Paulus hier in Handelinge 9, ook die Heilige Gees, waarvan elders in die Bybel staan, dat die Heilige Gees aan elke gelovige tenminste een gawe gee, om die gemeente mee te dien, sodat die gemeente opgebou en versterk kan word, voordat en die gemeente dan kan uitgaan met die evangelie, om nie net opgebou nie, maar ook uitgebou te word. Jesus kom vanmorgen door sy woord en sy gees, om vir ons opnieuw te verseker, dat hy ons levens wil vernieuwe, en as ons om dit toelaat, dat hy dit sal vernieuwe. Dat ons in 'n nieuwe verhouding met hom kan staan, elke dag. Hy kom sê vir ons, dat hy ons verhoudings met mekaar ook wil nuut maak. Nie net hier in Vogel Noord, nie net tussen Vogel Noord en Losberg nie, nie net tussen Vogel Noord en Losberg gemeente en die ander ringsgemeentes nie, maar ook tussen ons hier en die gelowiges in Kokosi en in Orangevang en in Soweto. En aan ons allemaal gee hy die opdracht om sy getuies te wees. En oor hulle wat ons as vijande beskou, wat ons beskou as die mense wat ons geloof bedreig, ook hulle wat hulle daadwerklik as vijande van die Christendom betoog, die extremistische moslims, die hindoes, die politiek corrupte malaymas, die haatsprekende black first, land first. Oor 2 weke kom ons by die nagmaalstafel aan. Ons het 2 weke wat die tyd van ootmoediging en selfondersoek oor die Here is. Of ons verstaan hoe dat die liefde van Jesus, die opgestaande Jesus, ons hele lewe wil verander en of ons hom toelaat om dit te verander. Leef ons nog vanuit die nieuwe verhouding met hom. Leef ons in die nieuwe verhouding met mekaar. Leef ons nog ons roeping. Die word een tyd van vernieuwing, sodat ons oor 2 weke kan kom aansit by die nagmaalstafel en Jesus en sy liefde vir ons as gebroken sondige.